Hallo familie en baie welkom by hierdie heilige Woensdag. Soos wat ons nader beweeg aan die kruisiging van Jesus, gaan ons deur die prosesse en die gebeurtenisse tot en met sy kruisiging. Op hierdie Woensdag herdenk ons en dink ons na oor die dade van Judas Iskariot, die verraaier van Jesus. Hierdie verraad gebeur en dit stel ons in staat om so 'n bietjie ons eie hart te ondersoek, so 'n bietjie na te dink oor wat verraad is, hoe ons self verraad hanteer en ook vertroue uitdeel. Met dit dan ook so dink ons spesifiek na oor vergifnis. My vraag aan elkeen van julle hierso vandag is: hoe hanteer jy vergifnis? Jesus wys ons op menigte kere waar hy dit hanteer en hoe hy dit hanteer. In die eerste plek met sy Onse Vader gebed, waar hy sê: vergewe ons soos ons ook die vergewe wat teen ons gesondig het. Terwyl hy op die kruis hang, sê hy: Here, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Jesus se onbaatsigtige uitdeel van vergifnis is ietsie wat ons weer so 'n bietjie laat dink oor wat se gewig ons dra teenoor die mense wie ons dalk nie meer vertrou nie of wat verraad gepleeg het teenoor ons. Dit is nie altyd maklik nie. Maar familie, daar's geleenthede in die lewe waar die liggie dalk nog dof skyn, waar die tyd uitloop en waar vergifnis heelheid en genesing bring. Soos wat ons nader beweeg aan die donkerte van Jesus se Godverlatenheid, mag jy nie laat die lig uitloop en jou hart vol haat en verraad dra nie. Mag jy vergewe soos jou Christus vergewe het.